Hallo daar, graad 11. Ek hoop jy is nog veilig en sit lekker in jou huis en doen lekker baie lekker wiskunde. Die nuwe werk wat jy moet doen is gaan oor inclinatie. Dis 'n nuwe woord wat jy nie baie goed ken nie. Die Engelse woord inclination. En dit is die hoek wat gevorm word tussen 'n lyn en die positiewe kant van die x-as. Dit kan 'n skerp hoek wees of 'n stomp hoek. Dit maak nie saak waar die y-as lê nie. Al lê die y-as nou daar, nog steeds bly die inclinasiehoek die hoek gevorm tussen die positiewe kant van die x-as en die lyn. Ons werk nooit aan daai kant nie, ons werk aan die kant van die lyn. Hierso dieselfde, maak nie saak waar jy die y-as gaan inteken nie, al is die y-as daar, bly dit nog steeds die positiewe kant van die x-as, daai deel tot by die lyn, dit is die inclinasiehoek. Nou, om daai hoekgrootte te bereken, wil ek dit amper in grade hê, gaan ons gebruik maak van die helling van 'n lyn. Nou, ons weet 'n helling van 'n lyn is verandering in y of verandering in x, en daai is eintlik mos wat ons onthou is die verhouding van tan. So die manier om daai inclinasiehoek te bereken is, ons gaan sê die tan van daai hoek is eintlik verandering in y of verandering in x wat dan die helling is. So om die antwoord te kry, hoeveel is die inclinasie van daai lyn, werk ons die helling uit en jy druk net dan tan om hom te bereken op jou sakrekenaar. Goed, net 'n paar goedjies wat jy nie daar kan onthou nie, maar ek hoop jy kan dit onthou. As 'n lyn positief is, sal hy in daai rigting lê. As 'n lyn in die rigting lê, is hy negatief en anders dan sy 'n stomphoek. 'n Lyn wat horisontaal is, sy gradiënt is 0 en sy inclinasie gaan 0 wees. 'N lyn wat vertikaal is, het nie 'n gradiënt nie, want hy is nie skuins nie, hy is ongedefinieerd, maar die lyn bestaan nog steeds, so daar is 'n hoek van 90 grade. So dit beteken as die helling ongedefinieerd is, die lyn bestaan nie. So kyk net mooi na die verskil tussen daai twee. Nou, wat ons nou graag wil doen is om te gaan kyk, hoe bepaal mens dan die inclinasie van 'n lyn. Ek het nou sommer twee voorbeelde hierso. So as jy kyk vir hierdie sommetjie, gaan ek nou vir jou wys, hierso is nommer 2. Die eerste netjie bepaal die inclinasie van AB en dan gee vir jou 'n punt A en 'n punt B. Jy kry die helling baie maklik, dit is 'n 2. Omdat jy weet die helling is 'n 2, weet jy die lyn lê in daai rigting. Die inclinasie is amper van die positiewe kant van die x-as tot by die lyn. Dit is die inclinasie wat ek wil bereken. So jy stel tan theta gelyk aan daai 2 aan die helling, druk shift tan en jy kry die hoekgrootte wat dan 'n skerp hoek moet wees. Baie eenvoudig, niks snaaks nie. Hierdie ene is nou belangrik wat jy moet gaan kyk wat gebeur. As jy sien die helling werk uit op 'n negatief. So daar's 2 punte, ek het die helling uitgewerk. Ek weet anderswoor die lyn lê in daai rigting. As hy in daai rigting lê, beteken vir jou in Afrikaans, ek weet die inclinasiehoek hierso gaan nou definitief 'n stomphoek moet wees. Nou as jy op jou sakrekenaar druk, shift tan en jy gaan ek sommer hierso skryf, tan theta is gelyk aan min 1, jy druk shift tan, kry jy oogats, die antwoord is 'n minus 45. En dit kan mos nie wees nie, ons het net gesê die hoek moet 'n stomphoek wees. Die minus 45 is 'n hoek wat jy van 0 af in verkeerde rigting meet. Met ander woorde, daai minus 45 is daai hoek daar. Ons wil nie hom hê nie, ons wil daai hê. Maar gelukkig lê dit op 'n reguit lyn, so om daai hoek te kry, vat jy 180, trek jy 45 af en dan weet jy wat die antwoord is. Maar ons het nou klaar daai geskryf, so kom ons tel dan net 180 by. 180 min 45 gee dan vir jou die inclinasiehoek van 135 grade. So daar's die belangrike ding wat jy nou moet onthou. As jy sien jy kry 'n negatiewe antwoord vir die helling en jy weet die antwoord is dan 'n stomphoek, sodra jy dan shift tan gedruk het en 'n negatief het, tel net 180 grade by om dan die stomphoek se grootte uit te werk. Right. Baie lekker sommetjies. Ek gaan nie en ek veel van die handboek se voorbeelde doen nie. Ek dink hulle is maklik genoeg. Hierdie ene sê bepaal die inclinasie en hulle gee vir die reguit lyn se vergelyking. So om die inclinasie te kry, het ek weer die helling nodig. So jy herlei hom dat jy die m-waarde kan aflees. Dit was 'n negatief. Obvious,
As hy negatief is, moet die antwoord 'n stompboek wees. So jy gaan intik shift dan minus 3 op 2. Dan gaan jy kry die antwoord is 'n minus 56,31. Om het dan 'n stompboek te kry, tel die 180 grade by en daar is die antwoord, dit is die inklinasie. Typiese vraag is dan die ene in voorbeeld 11. Voorbeeld 11 vra hulle vir jou, bepaal die vergelyking van 'n reguitlyn en hulle gee vir jou die inklinasie. Om 'n reguitlynsvergelyking te kry, kort jy 'n punt en 'n helling. So daar weet ek al klaar is die punt, ek vervang die 3 en die 2 in. Die helling kry ek deur letterlike tik tan 130 en jy kry die antwoord minus 1 wat jy daarin vervang en jy die reguitlynse vergelyking. Goed. Nou die belangrike werk wat hulle baie in eksamen vra is, hoe bereken mens die hoek tussen twee lyne? Right, so sê nou maar ek gee vir jou enige twee reguitlyne en ek wil weet hoe groot is daai hoekie daar tussen nowhere en somewhere? Wil ek weet hoe groot is hy? As ons dit wil doen, is daar baie maniere. Jy kan die inklinasie uitwerk van hierdie lyn daar op die x-as. Hierdie is die x-as, ekskuus, en daar is die 0, daar is die y-as. En jy kan hierdie hoekie hier uitwerk. Maak dit seker jy noem hulle verskillende goeters, 'n theta en 'n beta. Jy kan hulle ook twee dieselfde hoeke noem nie. En dan kan mens met 'n buithoek van 'n driehoek daai hoek daar bereken. Ek persoonlik hou van die ene wat ek weet, as ek 'n lyn ewewydig aan die x-as deur die snypunt trek, dan weet ek hierdie twee lyne gaan tog ewewydig wees, so die hoekie hier en die hoekie daar, as ek hulle verleng, gaan definitief ooreenkomstige hoeke vorm, so daai sal dieselfde hoekie beta wees as die eenetjie op die x-as. Hierso dieselfde, hierdie twee lyne is mos ewewydig, so daai hoek en hierdie hoek is ooreenkomstig. So hy sal theta wees wat die hele een van daar tot daar werk en ek hoef dan nie met daai hoek te werk nie, maar ek werk net met die punt daar waar hulle sny. So as ek vir jou twee lyne vra en ek gee en ek vra vir die hoek tussen die twee lyne, gaan trek vir jou 'n stippelyntjie in die skets in sodat jy dan op die snypunt werk en dan werk jy met die inklinasiehoek daar en die inklinasiehoekie daar. Goed, vinnig die voorbeelde in jou handboek. Voorbeeld 12, as hulle nou vir jou vra, bepaal die grootte van alfa, dan is die hoekie wat ons daar tussen die twee lyne het, gaan trek jy onmiddellik eers in die lyn wat horisontaal is. So nou gaan ek sê, hier is 'n lyn, ek kan sien sy helling is 'n 1. So hierdie hoekie theta, dit kan nie dieselfde waartjies nie, gaan ek uitwerk met daai helling wat 'n 1 is. Hierdie ene wat hier groot lê, noem ek dan beta en ek kan hom uitwerk want ek het daai lyn se helling ook, hy's 'n minus 2. So dit is die stomphoek, daai ene is die skerphoek en om vir alfa te kry is dan beta minus die theta en dan het jy vir alfa. Dis nie moeilik nie. Right, dan by hierdie ene, hy's bietjie andersom geteken, so weer eens gaan teken onmiddellik vir jou 'n stippelyntjie in dat jy dadelik kan sien waar lê die horisontale lyn. Hier is 'n lyn AB, so definitief sal jy daai hoek se grootte kan kry. Kom ons noem hom sommer beta. Van daai lyn tot daar kan jy beta se grootte uitwerk. Hierdie ene, die stomp hierdie lyn wat ons hier het, se grootte weet ons kan ons gaan uitwerk want ons het hierdie hoekie van daar tot daar, gaan so maak, is dan theta. Die hele hoek beta plus die en daai ene is dan theta. Gaan ek dan weet is die twee hoeke wat ek kan gebruik om vir alfa te gaan bereken. Om daai alfaatjie te kry, moet ek die twee net van mekaar aftrek. So as ek hulle van mekaar aftrek, kry jy daai hoekie se grootte wat daar oorbly. Die hele hoek beta minus die hele theta gee vir jou hierdie hoek. En ek kan dadelik sien hierdie is mos hoeke op 'n reguit lyn, so dan gaan jy hoek alfa kan bereken.